Goeiemôre, dit is Vrydag die 4de April. Vanoggend Lukas 15 vers 20 tot 24. Die verlore seun wat sy pa gevra het vir alles wat hy sou erf en dit gaan verkwis het. Uiteindelik sit hy in sak en as tussen varke en besef hy moet huis toe gaan. Vers 20. Die seun het toe opgestaan en na sy vader gegaan. Hy was nog ver weg toe sy vader hom al gesien. Hy het hom innig jammer gekry en na hom gehardloop, hom omhels en hom gesoen. Die seun sê toe vir sy vader: Vader, ek het gesondig teen die hemel en in u oë. Ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie. Maar sy vader het sy slawe opdrag gegee: Bring gou 'n lang stola, die beste een. Trek dit vir hom aan. Geef vir hom 'n ring aan sy vinger, sandale vir sy voete. Bring vir ons die vetgemaakte kalf, slag dit en laat ons fees vier, want hierdie seun van my was dood en het weer lewendig geword. Hy was verlore en is weer gevind. Hierdie pa staan en kyk en wag dat sy seun terugkom, en hy sien hom al van ver af. En nog voordat die seun kon sê ek's jammer, het sy pa na hom toe gehardloop, hom omhels, hom gesoen. Ongelooflike mooi beeld van vergifnis, van 'n pa wat omgee, 'n pa wat sy kind terug verwelkom. En as die kind jammer gesê het, gaan die pa aan, gee vir hom nuwe klere, nuwe skoene, 'n ring wat sê dat hy sy kind is. Vier hy fees oor hierdie seun wat terug is. Dis hoe lief God vir my en vir jou het. Dis hoe lief God elke mens het. Hoe hy staan en wag dat elke sondaar mens bely dat Jesus Christus hulle Here is. Terugkom en sê ons het U nodig. Mag jy in hierdie wete leef dat God vir jou ook so liefhet, ook so verwelkom. Here, dankie dat ons in die woord kan lees, kan hoor, kan sien van U groot genade en U groot liefde vir ons wat sondaar mense is. Ja, Here, hierdie pa wat sy seun vergewe het nog voordat hy gesê het hy is jammer. Hom tegemoet gegaan het, hom omhels het, hom gesoen het. Al was hy vuil van die reis, al was hy verlore en weg. Dankie dat ons in Jesus Christus se genade kan leef. Here, dat ons kan weet ons is vrygespreek, nie op grond van onsself en ons eie oulikheid nie, maar op grond van U liefde en genade. Mag ons dit ook leef na ander, dit vertel. Mag ons daagliks ons krag, ons hoop, Here, ons vreugde in U vind. In Jesus Christus se naam. Amen.